Hallo mense, dis Griffin de Ree en vandag gaan ons praat oor vabbing. Ek weet nie wie van julle het gehoor van dit nie. Dit is 'n nuwe ding wat rondloop onder die tienermeisies of jong volwassenes waar hulle, hoe kan ek dit ordentlik stel? Hulle gebruik hulle privaat deel sappies en dan vab hulle. Sit dit op hulle gewrigte soos dabbing, maar dis net vabbing. En ek sit dit in hulle nekke soos parfuum. Parafiem as jy wil. Dis parafiem, letterlik parafiem. Dit is insane. Dit is insane. Ons lewe in strange times, mense. So ek is so bly ek is nie in die dating scene nie, want imagine net jy gaan uit na 'n restaurant toe en jy sit daar. En jy is soos, "Jessie, ek wil nou nie lelik wees nie, meisie, maar jou parafiem ruik oes lekker."